lang siya. Ya, ya. Brad, ya. Brad. How do it? How do it? Ya, bos. Wat gaan nie? Probeer ek my wat gaan nie? Seker iemand wat seer gemaak word. Seker moet ek probeer kom gaan kyk. Smaak pa di man, hirap tayo sa smaak. What? Awal sambil. Diamond, wat een job met jou man. Zo aan de boy, kom in je richting. Trek hem van mij vast man. Hallo. Anyways, ik ga naman sa kasing man. Zo boss. Hij zei hier man sa kasing. Ja man. Maar anyways, ons ken nie man man sa JC man. Kom maar bou voor boss man. Ons gaan te bij boss. Ja, kom maar lijn. Kom maar lijn, gel. Oor op 'n bos al gekry. So aan 'n broer wat iets sien wat hy nie moet sien. James, help me asseblief. Jullie hoe kan ek die plek kom? Ek nou iets sien waar ek moet gesien het die manne. Hoe sê jy, hulle die plek? Kyk die broer van my, jy het 'n pad gedoen. Maar kyk jy, dan stadig en stil. Oh, ek sê hier raas. Ons gaan my broer. Quando ele me disse, os caras me golpearam. Já que eu já já falou, mas de mais rápido vou andar já. Maar anyway, een man is er van geweest yan. Een boss in elk geval heeft die man sa kasing. Nou, je kan een vol trekken. Kalem tayo. Hoeveel dat blij die man? Moet net aan gaan hem dus. Yang, die man, moet ek aan gaan met dag. Nou ek het aan gaan met dag. Ek het niemand gehoor wat vermoor word nie. Ek wil aan huis toe geloop. Dat is jouw probleem. Ja, Hoe is het jouw probleem? as er niemand wat vermoor word nie man. Wat jij wil een help is. Hy kan ek nie wil. Hey, Genoeg gehad van die man. Kijk, van die jy genoeg gehad. Van die jy genoeg gehad. Hey, kom jy, ek soek met jou.